Goeiemôre julle. Het is my heerlik om julle elkeen weer so te ontmoet vanoggend. Ek hoop het gaan nog goed met julle en ek hoop julle hou moed. Die vakantie is daarom om die draai en dan kan julle ook daarom so 'n bietjie gaan rus. Maar voor julle gaan rus, so 'n laaste les voor die vakantie. Oor seker een van die meest bekende gedagtes rondom kerk wees en rondom gelowig wees. Die hele ding wat Paulus aanspreek waar hy sê ons is een liggaam met verskillende liggaamsdele. Nie vanoggend te veel daaroor uitbrei nie. Ek dink julle verstaan die konsep dat elkeen van ons ore het en oë het en neus het en mond het en hande het en voete het en vingers het en elkeen het 'n verskillende rol om te vervul. Ek nogal eendag gedink by myself, wat sal ons doen sonder ons duime? Jy weet, deesdae is almal so op ons fone besig en dit gaan nogal moeilik maak om net met ons wysvinger te tik. So daarom is die duim baie belangrik ook aan ons hande. Dink dalk aan jou groot toon. Hy sê nogal as jy nie 'n groot toon het nie of jy verloor hom ernstig, is dit vir jou baie moeilik om weer te leer loop. Dink maar aan mense wat hulle gehoor verloor of hulle sig verloor. Ek moet erken, ek sukkel vreeslik as ek my bril afhaal om enigszins te kan sien. So ek hou maar liewers op want ek het my oë nodig, ek het my ore nodig. Maar so verduidelik Paulus ook dat elke liewe liggaamsdeel 'n spesifieke rol vervul. Daarom so mooi die deurtrek na ons as kerk toe, vir ons as gelowiges. Elkeen van ons het 'n spesifieke rol om te vervul, want elkeen van ons het 'n spesifieke gawe en talent ontvang. Ek verstom my gereeld aan mense wat alles wil doen. Hulle is amper so jack of all trades, maar master of none. Ek dink is belangrik om ook te weet dat as ons deel vorm van 'n gemeenskap, as ons deel vorm van 'n instansie, het elkeen van ons iets spesifiek om tafel toe te bring. Dink dalk aan jouself waarmee jy goed is. Daar is spesifieke ding wat jy baie goed kan doen. En as elkeen spesifiek sy ding bring waarmee hy goed is, dink net hoe goed kan 'n stelsel werk op die ou einde. En daarom sê Paulus, ons as gelowiges moet versigtig wees om nie alles self te wil doen nie. Ons moet verstaan dat ons deel is van die liggaam van Christus. As kerke, as gelowiges reg oor die wêreld. Want dit is baie waar dat waar daar 'n klomp mense is, waar daar 'n klomp gawes en 'n klomp talente is, kan iets positief gebeur, nog en meer gebeur. Daarom is hierdie gedeelte vir my so mooi. Dalk 'n ander praktiese voorbeeld wat ek vir jou kan sê vanoggend. Kyk maar na 'n tafel met 4 pote. Hy sal redelik goed kan staan met 4 pote. As jy een poot wegvat, dan sal jy so 'n bietjie lende daar, maar jy sal nog kan staan, maar dit sal bietjie moeilik vir hom wees. Maar haal nog 'n poot uit en daar's net 2 oor, dan beteken daai tafel eintlik maar niks nie, want hy gaan heeltyd omval. So is dit ook vir my en vir jou. Ons elkeen vorm deel van die geloofsgemeenskap. Ons elkeen het 'n taak en 'n gawe en 'n talent om te kom gee. En mag jy dit onthou. Ons kan nie sonder mekaar nie. Ons leef as gemeenskap saam met mekaar. En daarom probeer ons ook elke dag om mekaar aan te vul met wat ons doen. Nie om mekaar af te breek nie. As iemand nie goed is in 'n ding nie, is jy daar om op te help. Prediker sê dit so mooi. 2 vaar beter as 1. En sy ook 'n 3-dubbele tou breek nie maklik nie. Soos ons verstaan dat ons die liggaam van Christus is, die kerk, en ons as mense die kerk is en deel vorm daarvan, het ons elkeen 'n rol om te speel. Sterkte vir die week wat voorlê. Groete en hou moed. Die vakansie is amper.